Goeiemôre. Een van die verbasende mysteries van die lewe is hoe God eindelijk in die mens hart kan insien. Dit is niet iets wat ek en jy kan verstaan nie, maar die Heer is in elke kraak, elke toegeslote kamer, elke vrees, droom, vooruitzicht wat jy in jou hart bewaar of wegsteek. En die Heer het 'n plan met wat jy in jou hart hou. Dit is Hij wat komt door zijn liefde om in jou hart te werken. En ik weet, het is niet noodwendig vir jou aangename gedachte om te denken dat die Heer in jou hart kan zien. Maar als jij weet dat Hij kijkt met oog van liefde, dan kan je eindelijk jouw skansen laten verkrimmelen en om toelaat om in jou hart te komen werken. Want zien, die Heer gee regtig om hoe dit met jou gaat. En Hij het nodig om in jou hart te kijken om te weten hoe dit met jou gaat. Meer so as wat mense kan weet, want hy kyk dieper, omdat hy eindelijk jou menswees wil aanraak en verander. Hierdie krag van liefde is een krag van transformatie wat inkom en die mens wie hy is, verander. En jy sal dan ook begin sien hoe jou verhoudinge getransformeer word. En dit is wat wonderlik is. Dit is wanneer jy besef, die Here wil jou leven op een goeie plek brengen. En vir hom om dit terecht te kry, moet hy weet, hoe dit met jou hart gaan. Sal kan jy dit nie altyd met hom deel nie, kan jy vertrou wanneer hy iets raak sien en het jou uitwys, dat hy 'n goeie plan het daarmee om jou te sien. Kom ons bid. Here, baie, baie dankie dat jy graag wil sien wat in my hart aangaan, omdat jy omgee vir my. Help my, Here, om my hart op te stel vir die werk van die liefde, dat ek die mens kan word wat hierdie wêreld sal sien. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen.